Jesaja 43 vers 1 sê: Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees nie, ek verlos jou, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Het jy al ooit vasgevang gevoel as gevolg van die dade van jou verlede, bedek met die stof van spyt wat jy nie kan afgeskit kry nie? Wanneer jy Jesus in jou hart nooi, bepaal hy dat jy nie meer geken word as gevolg van jou verlede nie, maar dat jy geken word aan jou roeping en jou eindbestemming. God onthou nie die vlekke van jou vorige dade nie. Hy sien net die belofte en die potensiaal in jou as 'n nuwe skepping in Christus. In Handelinge 3 was die man wat by die mooi poort gelê het, bekend as 'n krepele. Daardie mense wat dag na dag munt in sy beker laat val het, het geen idee gehad dat hy bestem was om 'n springende en 'n lofprysende wonderwerk te word nie. Maar God het geweet. As gelowige het God jou op 'n nuwe naam geroep. Jou sondes is verwyder so ver soos die ooste van die weste is. Hy onthou hulle glad nie meer nie. Hy het vir jou 'n nuwe bestemming gegee, 'n toekoms vol hoop. Skud die stof van spyt af, my vriend. Jy sal nie meer deur jou dade geken word nie. Jy sal geken word deur die eindbestemming en die roeping wat hy vir jou geskep het. Die belangrikste is dat hy vir jou 'n nuwe naam gegee het. Hy noem jou myne. Abba Vader, dankie Here vir hierdie amazing woord. Dankie dat ek weet U het my by die naam geroep. Dankie Here dat U vir my 'n nuwe bestemming gegee het, 'n nuwe toekoms vol hoop. Dankie dat ek die stof van die verlede kon afskud en ek bid dit in Jesus se naam. Amen.